Ons lees die oordenking vir 17 April uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vanoggend is Vryheid en Verantwoordelikheid. Ons teksvers kom uit Jesaja 58 vers 13 en 14. As jy nie op die Sabbat oortree nie, op my heilige dag doen net wat jy wil nie, en as jy die Sabbat 'n vreugde noem, as jy die heilige dag van die Here in ere hou, en as jy dit eer deur nie jou gewone gang te gaan nie, nie te doen net wat jy wil nie en nie handel te dryf nie, sal jy vreugde vind in die Here. Mense verontskuldig hulle graag wanneer hulle oor iets ongemaklik voel. In gesprekke rondom kerkgang hoor 'n mens argumente soos ek gaan nie kerk toe nie, die natuur is my kerk, of God verstaan hoe besig my lewe is. Ek kan nie nog Sondae ook volgens my horlosie leef nie. Ek wil laat slaap, my koerant deurblaai en mooi musiek luister. Net weer myself vind. Of ek word gevoed deur die eredienste wat ek aanlyn luister. In 'n kerk is dit onrustig met woelige klein kindertjies en oorverdowende musiek. Boonop is die prediking dikwels swak. Terwyl Jesus aan die een kant sê dat die Sabbat vir die mens gemaak is, sê die woord ook dat 'n mens nie van die onderlinge saamkomste moet wegbly nie. God weet dat dit vir sy kinders nodig is om die gemeenskap van gelowiges te ervaar. Ons gaan nie kerk toe omdat ons beter as ander is nie, maar juis omdat ons sondaars is. Ons irriteer mekaar moontlik, maar deur ander raak ek van my eie onvolmaaktheid bewus. Ons word getuies van ons eie onmag, maar ook van God se almag. Ons word mekaar se gewete, maar ook mekaar se steunpilare. Here, ek wil U saam met ander in U huis aanbid. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.